Ek het Maandag 5:15 by Duinefort gery om my seun te gaan haal by die skool. Haie. Ek het daar aangekom, aan die voorkant aan die deure gevoel en aan die kante, alles was gesluit gewees. Ek het my vrou gebel waar sy gesê het wel my seun moet by die skool wees en vir haar gesê dat al die deure en alles gesluit is. Maar dan sy toe die skoolhoof gebel het en gesê het wel my kind is binne in die skool toegesluit. Ek het hom gehoor skree binne in die klasie waar hulle hom toegemaak waar dit pikdonker was. Al die deure in die plek was toe, al die gordyne was gesak. Ek het omtrent vir 'n halfuur na 3 kwartier gestaan en wag totdat hulle die plek kom oopsluit het. Ek het 'n oproep ontvang Maandagmiddag wat gesê het die seentjie is in die baba klassie toegesluit. Ek het onmiddellik my personeel gekontak om weer te gaan oopsluit vir hulle. Die seentjie het met sy tassie agter 'n ouer en 'n personeellid in die baba klassie gaan speel en hulle het weer uitbeweeg sonder om agter te kom hy is nog in die klassie. Ons het 17:16 die skool gesluit en 17:34 het ons onmiddellik weer by die skool aangekom en die seentjie uit na sy pappa toe laat gaan. Ek het onmiddellik om verskoning gevra vir die ouers en die moeder het dit aanvaar. Ek het ook met die vader gesels en ons voel baie sleg daaroor. Dit is 'n groot fout wat begaan is en ons het prosedures opgevolg om te kyk dat dit nie weer sal gebeur.